Noord-Noord is in die moeilikheid, Vrystaat is in die moeilikheid, Natal is in die moeilikheid, Namibië is in die moeilikheid en almal loop op dieselfde pad. So ons moet hierdie ding hanteer, ons moet hom uitpraat, ons moet op 'n manier by mekaar kom oor beleid en ons moet op 'n manier 'n antwoord kry. En dit is nie ons toedoen nie, dit het van 'n kant af gekom. En ons moet met die algemene sinode gaan praat. Ek het die aand na 2015 se besluit afgestem is, vir hulle gesê, nou is ons weer op 'n skoon bladsy. Ons is waar ons was voor 2015. Moenie nou 'n besluit neem. Vat hierdie presiese ding. Stuur hom vir 10 sinodes en sê vir hulle, hier is 'n aanbeveling, noem hom net wat julle wil. En dan besluit julle sinode. En as Goudland besluit, ons wil daai beleid hê, en Weskaap besluit hulle wil hom nie hê nie, en Natal besluit hulle wil hom hê, dan doen hulle, dan het jy diversiteit in die kerk. En toe sê hulle vir my, dit kan nie. Ons het beklei, hand en tand, ons moet 'n besluit neem, en hulle het 'n besluit geneem, so 'n beleidsbesluit geneem. En dis waaroor die ongelukkigheid is. Ons moet oor 2 weke terugkom, ons moet dit deurpraat, en ons moet daaroor besluit, na aanleiding wat ons hoop, dat ons by die ASM 'n beter antwoord kry en vir julle kan terugkom. En indien ons so 'n goeie antwoord kry, kan ons dit skryf na die sinodes toe. Maar ons moet 14 dae kennis gee. Ons gee vandag kennis van 'n sinode oor 2 weke en ons sê vir julle, op die sinode sal SGV weer op die agenda wees en sal artikel 37 dan moontlik op, maar ek kan mos nie vir julle sê dit sal wees, dit sal daai dag gebeur. Maar dit is 'n voorstel wat oorstaan. Hoor julle? En dan praat ons wat ons met ons kerk behou. Ons is in baie, baie, baie diep moeilikheid. En ons moet vir tyd speel. Nou, ek sien met die briewe wat sê die briewe van die gemeentes, en ons moet vir tyd speel en ons nie vir tyd speel nie, ons moet die regte antwoorde kry om tevredenheid te kry op so 'n manier en wysheid van bo kry dat ons 'n besluit kan neem wat al ons gemeentes in 'n sekere sin tevrede stel, die wat so dink en die wat so dink, dat ons mekaar kan op 'n manier moontlik akkommodeer. Voorsitter, mag ek nou praat?